Marco begin wonder of Renée ooit regtig deel van die familie sal wees. Leandri beland in groot gevaar. Karel se gesondheid neem 'n skokkende wending en Zelda staan voor byna 'n katastrofiese oomblik. Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. As jy nog nie ingeteken het nie, druk nou daardie intekenknoppie, jou 'n duimpie op en aktiveer die kennisgewing klokkie sodat jy nooit 'n gunsteling sepie se nuutste voorskoue misloop nie. Kom ons kyk wat wag in diepe water van 15 tot 18 Junie 2026. Maandag 15 Junie. Marco is glad nie gelukkig nadat die groep vir Renée ongemaklik laat voel het nie. Dit lyk of spanning rondom Renée net aanhou opbou en Marco begin al hoe meer beskermend teenoor haar raak. Wat het hulle gedink? 'n Klomp 20-jarige en iemand wat in haar 40 is. Daar is nie veel in gemeen nie. Intussen raak Pam geplaag deur Jacques se opmerkings oor die huis se mure. Sy kan nie help om te wonder of daar dalk meer agter sy kommentaar steek as wat hy laat blyk nie. Elders beleef Leandri 'n onaangename ontmoeting by Rousseau se huis, wat as 'n gewone besoek begin, verander vinnig in iets wat haar dag heeltemal ontspoor. Dinsdag 16 Junie. Rousseau optree wanneer Leandri haarself in 'n gevaarlike situasie bevind. Die spanning loop hoog en dit lyk of dinge binne oomblikke ernstig kan skeefloop. Daar is egter ook goeie nuus wanneer Carla iets positiefs ontvang wat haar dag ophelder. Marco kry intussen meer as waarvoor hy gevra het wanneer hy per ongeluk hoor hoe sy broer en suster werklik oor Renée voel. Woensdag 17 Junie. Sy maak 'n vreemde ontdekking op haar motor. Die onbeantwoorde vrae laat haar onmiddellik bekommerd raak. Ek het in 'n vorige video genoem dat Frans se dogter Nella hopeloos te stil is. Kan jy dalk nog onthou, sy het vir Zelda gedreig. Of dit wel sy is, sal ons maar moet wag en sien. Karla se gesondheid neem 'n onverwagse draai wanneer sy skielik siek word. Wat aanvanklik klein lyk, begin al meer kommerwekkend raak. Dink julle Karla kan dalk miskien swanger wees? Weet nooit nie. Rousseau, Leandri en Alisa moet intussen die gevolge van die gevaarlike situasie verwerk. Die emosionele impak daarvan gaan nie sommer vinnig verdwyn nie. Donderdag 18 Junie. 'n Byna katastrofiese gebeurtenis tref rondom haar begin ernstig bekommerd raak. Aan die ander kant kry Pam en Siseko onverwags aandag wanneer iemand opdaag om foto's van hulle te neem. Maar wat presies is die rede agter die fotosessie? Dit lyk of hierdie week van diepe waters propvol spanning, gevaar en verrassings gaan wees. Dink jy Rousseau sal Leandri betyds kan red? En wat is fout met Carla? Los jou gedagtes hieronder in die kommentaar. Moenie vergeet om die video te like en by die kanaal in te teken nie. En ek sien jou in die volgende video.